Lekker luister. Tokka, die stoute kabouter. Ek is 'n boekwurm, my naam is Benny. Daar's nie 'n storie wat ek nie ken nie. Ek is 'n boekwurm, my naam is Benny. Daar's nie 'n storie wat ek nie ken nie. Dit is weer storietyd en die kinders sit al reg. Bytjie blaas sy trompet. Bytjie blaas en ons moet sing. Benny, kan jy die storie bring? Maatjies, julle moet nou roep, anders hou hy aan met soek. Almal sing die bytjie blaas liedjie en roep dan: Benny! Benny Boekwurm! Hier kom Benny. Maar hy kruip uit sy tonnelhuisie met sy rug na hulle toe. Hallo maatjies. Ek hoor julle roep en my bril is op die regte plek. Maar waar is julle dan? Benny, draai om. Roep Heinie. Jy kyk na die verkeerde kant toe. Benny Boekwurm draai om. O, hier is julle. Lag Benny. Vandag vertel ek vir julle van 'n kabouter. O, ek hou van kabouterstories, sê Trix. Jep, ek ook, sê Pippa. Ons kabouter se naam is Tokka en hy's 'n bietjie stout. Sê Benny. Benny Boekwurm maak die boek oop en begin te lees. Tokka kabouter hou van skop. Hy skop blikke, hy skop klippe, hy skop alles wat op die grond rond lê. Hy skop takke en papiersakke. Ai, tog, Tokka, kyk hoe lyk jou skoene, vol duike en skrape. Hou tog op met skop. Raas sy ma. Maar Tokka hou nie net van skop nie. Hy hou ook baie van heuning. Eintlik hou alle kabouters van heuning. Kabouters gooi dit oral pap. Eet dit smaaklik appetieap. En as so vrolik iets wil vier, drink hulle heerlike heuningbier. Heuningstroop oor kolwyntjies, reg vir groot kabouters en vir kleintjies. Heuning, heuning, heuningkoek. Klippetie lip, klappetie soet. Tokka sit onder 'n sonneblom. Hy so lus vir skop. Voor hom lê 'n ronde klippie. Hy wonder hoe ver sal so 'n klippie trek as hy dit skop. Hy staan op, gee 1, 2 tree agteruit, kom vorentoe en skop. Die klippie trek met 'n boog deur die lug, oor die bome, dwars deur 'n venster. Kaplaks! Val dit in oupa Ola se ertjiesop. Die sop spat oor sy lang grys baard, oor sy hare, oor sy klere, oor die tafel en op die vloer. Oupa Ola is kwaad. Hy vat sy kierie en loop na Tokka se ma toe. Kyk wat het Tokka gedoen. Sê hy. Ek sit net aan tafel om my sop te eet. Toe kom die klip dwars deur die venster en val in my sop. Tokka moet oppas. Tokka kom net daarna by die huis aan. Sy ma kyk kwaai vir hom. Tokka, het jy weer geskop? Tokka kyk af en skop, skop met sy skoenpunt teen die tafelpoot. Ja, ma. Maar dit was nie 'n groot klip nie. Dit het in oupa Ola se sop geval. As dit sy kop getref het, sou hy baie baie seer gekry het. Ja, ma. Jammer, ma. Sal nie weer nie, ma. Gaan gee die bordjie kolwyntjies vir oupa Ola en sê jy's baie jammer. Sê Tokka se ma. Tokka neem die kolwyntjies na oupa Ola toe. Tokka sê hy's jammer. Baie jammer. Hy gaan sit onder 'n sonneblom. Hy's weer lus vir skop. Sy tone begin te tikkel. Sy tone begin te wikkel. Sy tone begin kriebel. Sy tone begin wrimmel. Tokka kyk na die sonneblom. Dit sal mos niemand seermaak nie, dink hy. Hy staan op en tree terug. Wap! Trek die blom deur die lug. Hy skop die ander sonneblom ook. Wap! Wap, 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 wap. Tokka skop wit. Hy skop blou madeliefies en pink magrietjies. Rooi, geel, dwergvierbyle en drie oogwituile. Hy skop geel ganse kos en 'n hele petapos. Yeah! Zoom Binkie by om sy kop. Ek gaan jou nou steek as jy nie ophou blomme breek nie. Tokka skrik hom asval. Binkie by al om sy kop. Sy is baie kwaad. Ons baie suig die soetsap van die blom, die nektar en maak heuning daarvan. Dis ons kos. Dan gee ons nog vir julle kabouters ook daarvan. Ek het nie geweet nie. Stamel Tokka. Tokka, plant liewer blomme en hou op met skop. Vlieg Binkie by weg. Tokka plant nou blomme en help elke dag vir oupa Ola in sy tuin. Daarom is Kabouterland so mooi. En hy skop nou 'n bal, 'n present van oupa Ola. O sonneblom, my storie het tot 'n einde gekom, sê Benny Boekwurm. En julle kan ook begin blomme plant. Ek hou baie van heuning. Sê hy nie. Ek gaan sommer baie blomme plant. Ek ook! Ek ook! Skree almal. Lag Benny. Totsiens. Lekker plant. Dankie Benny Boekwurm. Groet die kinders. Benny kruip terug in sy tonnelhuisie vol storieboeke. Hy gaan sit op sy sagte stoel tussen sy baie boeke. Raak hy aan die slaap met 'n glimlag op sy gesig. Jy kry stout, stout, stouter en nog stouter. Tokka is rarig, 'n stoute kabouter. Hy skop alles wat op die grond rond lê. Maak nie saak wat sy mamma sê. Tokka kabouter hou van skop, niks sal hom van skop kan stop. Hy skop klippe, hy skop blikke, hy skop takke en papiersakke. Hy skop, skop 'n klip in oupa se sop. Dit spat, spat op sy baard en kop. Toe. Dis skop, skop, skop. Dit wiel woes, woes in die lug en op. Dokka kabouter hou van skop, niks sal hom van skop kan stop. Hy skop klippe, hy skop blikke, hy skop takke en papiersakke. Pinkie by zoom, zoom om sy kop. Ons sommer dadelik op met jou geskop. Ek gee jou 'n eina byna steek as jy nie nou op blomme breek. Dokka kabouter hou van skop, niks sal hom van skop kan stop. Hy skop klippe, hy skop blikke, hy skop takke en papiersakke. Dokka help nou vir oupa blomme plant. Daarom is dit so mooi in kabouterland. Oupa het vir hom 'n bal gegee en nou skop Dokka niks anders meer. Dokka kabouter hou van skop, niks sal hom van skop kan stop. Hy skop klippe, hy skop blikke, hy skop takke en papiersakke. Hy skop takke en papiersakke. Nou ja, dit was 'n stoute storie. Maatjies, moenie dieselfde doen nie, hoor? En tannie sê, totsiens. Nou ja, maatjies, môre, nee nie môre nie, maandag selfde tyd kan julle weer so saam met tannie Elna Potgieter kuier in 'n kinderhoekie en Sondagoggend om 9:30 is tannie Elna ook weer hierso in die ateljee. Volgende aan die beurt.